Elke familie het 'n storie. Elke gesin het 'n storie. Julle ken daai gesegde, elke huis het sy kruis. En daar's 'n stukkie geluk en daar's 'n stukkie swaar kry en daar's trane en daar's vreugde en daar's wonderlike dinge binne in elke familie, binne in elke gesin. Maar Ramona en Tinus het 'n baie interessante storie en sy gaan dit nou-nou vir julle vertel. Nou, ons gaan vanaand gesels oor digitale bemarking. Wat gebeur in ons families? Finansiële druk in 'n familie verwoes letterlik ons drome. Die oomblik wanneer ons onder finansiële druk geplaas word, wat gebeur? Daar is spanning en stres in daai huishouding. En dan wanneer ons op die broodlyn begin leef, dan vergeet ons om te droom. Nou, ons is 'n groepie mense wat weer begin droom het met dollars aanlyn hier in Suid-Afrika. En dit is die wonderlikste gevoel, julle, wanneer jou familie vir 'n tyd lank swaar gekry het en hulle was op die broodlyn om daar deur te breek. So, daar's 8000 van ons reg oor Suid-Afrika, 59.000 reg oor die wêreld en 1300 binne in ons klaskamer en ons almal doen hierdie. So, ons is gewone mense wat oorlog verklaar het teen armoede en teen tekort, want dis eintlik nou makliker as ooit van tevore om geld te maak aanlyn. Nou vanaand gaan ons gesels oor wat as jy R30.000 'n maand ekstra kan verdien in US dollar. Gaan dit die lewe vir jou gesin makliker maak? Verseker, maar ons gaan gesels oor selfs 'n groter bedrag as daai, want baie van ons kry 2 en 3 en 4 en 5 keer meer as dit geverdien, omdat ons in US dollar geld maak en betaal word. Maar voordat ons verder gaan, ons bid altyd saam. Die rede hoekom ons dit doen is omdat ons glo Abba Vader is die deurbraak. Daar's baie geleenthede daar buitekant en daar's goeie geleenthede daar buitekant, maar ons bron, ons werklike finansiële deurbraak is Abba Vader. So voordat ons verder gaan, julle, kom ons sluit net gou ons oë, kom ons bid net gou saam. Abba Vader, dankie vir die voorreg om van oral oor bymekaar te wees vanaand. Dankie dat ons Vader, dankie dat ons oor finansies kan praat. Dit is baie keer 'n seer onderwerp, 'n taai onderwerp, iets wat ons moeilik oor praat, veral as ons vir jare lank swaar gekry het, Vader. Vader, maar U is ons deurbraak en U is ons bron en ons kom vra dat U vir elkeen van ons sal wys hoe om dit makliker te maak vir ons gesinne, vir ons families, om daai finansiële deurbraak te bewerkstellig, sodat ons ons kinders en ons lewensmaats kan versterk, Vader, en dat ons weer kan veg vir daai drome, wat ons baie keer al vergeet het, Abba Vader, maar U het juist daai drome in ons harte gesit. Vader, gee vir ons die moed om op te staan, die van ons wat finansiëel platgeslaan is, Vader, net nuwe moed, Vader, nuwe planne, en wys vir ons wat is U wil. Ons bid dit in die almagtige naam van Jesus. Amen. Daar sê julle, nou kan ons voortgaan. Nou maar goed, wat sal dit vir jou familie beteken as jy 'n ekstra R30.000 'n maand kan inbring, of selfs meer as dit? Nou hier is die goeie nuus, julle. Al wat jy nodig het om hierdie te doen is net jou selfoon, wifi en 'n rekenaar. Net daai drie goed, dis al wat jy nodig het. Jy kan ekstra inkomste strome skep soveel soos wat jy wil en ons gaan vanaand vir jou wys hoe om dit te doen op 'n veilige manier. Nou hier kom die vraag, hoe het jy gehoor van hierdie gratis klas? Het jy 'n advertensie gesien op Facebook, op TikTok, op Instagram, het 'n familielid jou uitgenooi? Hoe het jy hier gearriveer vanaand? Want dis die interessante ding. Dit is wat besig is om te gebeur reg oor die wêreld. Mense reg oor die wêreld kry dit nou reg om aanlyn inkomste te genereer. Nou, as jy dalk deur TikTok, Facebook of Instagram gehoor het van hierdie advertensie, dan is dit net vir jou 'n bewys van hoe kragtig het die platforms geword. YouTube ook, ons gebruik hom ook. Want die hele wêreld is digitaal. Sosiale media het 'n verspreidingsmasjien geword. Almal is op hulle selfone of 'n tablet of 'n rekenaar. En dit is die toekoms. Dis wat nou besig is om te gebeur. Nou daar's baie maniere om aanlyn geld te maak. Geweldig baie. Maar die maklikste manier of een van die maklikste maniere om geld te maak, of kom ons gesels liewer oor die veiligste manier om geld te maak, en kyk hierdie twee gesiggies, ek gebruik hierdie prentjie baie, is dit nie te pragtig nie? Dis presies hoe ons voel as ons 'n dollar transaksie het. Maar die veiligste manier om geld te maak, en dit kom van die Bybelse tyd af al, is om 'n produk te verkoop. Want wanneer jy 'n produk verkoop aan iemand en jy word betaal vir daai produk, dan maak jy geld op 'n veilige manier. Want jy gee waarde. Nou, daar's soveel maniere om aanlyn produkte te bemark en dit is die toekoms. Nou, as jy twee keuses, jy kan jou eie produk verkoop of jy kan iemand anders se produk verkoop en kommissie verdien op iemand anders se produk. Nou, wat doen Vodacom? Apple het die iPhone geskep en die iPhone is 'n gesogte produk reg oor die wêreld. Vodacom verkoop die iPhone. So ek en jy kan ook iemand anders se produk verkoop, maar die iPhone is 'n fisiese produk wat jy gaan bemark. En wanneer jy, ek net so 'n bietjie teruggaan, wanneer jy 'n fisiese produk bemark, het jy voorraad nodig, jy het werkspasie nodig, jy het personeel nodig en jy het koerierkoste nodig. Kan julle imagine dat hoeveel logistieke is agter die skerms nodig vir Vodacom om daai iPhone op die regte plekke en by die regte winkels uit te kry? So dit is 'n wonderlike moontlikheid om dit te doen, maar dan het jy daai vier goed nodig. Ons wil nie risiko hê nie en ons wil nie uitgawes hê nie. Ons wil op 'n maklike metode 'n produk verkoop en geen risiko hê nie en geld maak. Nou, een van die veilige maniere is om wat ons noem affiliate marketing te doen. Dis wanneer jy iemand anders se produk verkoop en jy verdien profijt, jy maak geld of jy verdien 'n persentasie kommissie op hulle produk wat jy verkoop. En dis affiliate marketing. En met online shopping kan jy 'n hele verskeidenheid produkte verkoop en jy kan kommissie verdien vir dit. Nou, die going rate as jy so kommissie verdien, is 40% profijt gewoonlik wanneer jy affiliate marketing doen. En daar's maatskappye wat selfs meer as dit gee. Maar die risiko nou hiermee is as jy veral, ek het op 'n stadium gekyk om Amazon se produkte vir hulle te bemark en dan kry ek 'n persentasie kommissie en Amazon moet dit dan maandeinde vir my uitbetaal. Nou, dit was 3 jaar gelede toe ek soek vir 'n aanlyn geleentheid, maar toe kom ek agter die risiko vir my is ek moet hoop en bid Amazon betaal my maandeinde en ek glo hulle gaan, maar nou is ek alweer in iemand anders se hande, terwyl jy wil in beheer wees van jou finansies. En jy wil jouself betaal en verkieslik op jou eie stelsel. Nou, hier is die goeie nuus: vanaand gaan ek vir jou wys hoe jy jou eie aanlyn winkel kan begin waar jy al twee daai goed het. Jy is in beheer van jou finansies, jy het jou eie stelsel en jy gaan actually jouself betaal en dit is die droom. So om dit te kan doen, as jy 'n online shop wil begin, het jy 'n webwerf nodig. Jy het 'n webwerf nodig vir jou kliënte om na jou produkte te kom kyk. Nou het julle agtergekom, die wêreld is besig om te ontplof met online shopping. Wie van julle het al klere bestel by Temu of produkte bestel by Takealot? Dis besig om 'n gunsteling te word in Suid-Afrika en is so maklik. Hulle lewer dit vir jou af by die huis. So jy het dan 'n produk nodig om te bemark, maar as jy jou eie webwerf het en jy bemark 'n produk aanlyn, dan is jy baie baie in die regte posisie. En gaan jy voorraad aankope hê? Nou, as jy 'n fisiese produk gaan verkoop, sal jy moet voorraad aankoop wat jy dan gaan verkoop. So kom ons vergelyk gou hierdie twee. As jy 'n fisiese produk verkoop, soos byvoorbeeld 'n iPhone of enige ander produk, moet jy hom aankoop en jy moet hom weer 'n keer verkoop. Maar as jy 'n digitale produk bemark, hoor gou die goeie nuus, dan het jy onbeperkte kostelose voorraad. Nou, wat op aarde bedoel ons? Kom ons gebruik die voorbeeld van 'n e-boek. Het julle gesien dat ek dink hulle reken binne die volgende 5 of 10 of 20 jaar gaan boeke gaan al hoe meer uitfaseer, want ons is besig om te beweeg in die rigting van e-books. So baie mense het Kindles en hulle koop hulle e-books aan en dis hoe hulle nou boek lees. Makliker, eenvoudiger en goedkoper. Maar as jy 'n e-boek een keer geskryf het, net een keer, kan jy daai e-boek 1000 keer oor en oor verkoop. En jy gaan 1000 keer geld maak op hom, maar jy het nie nodig om voorraad aan te koop nie. Nou, jy kan 'n PDF skep en jy kan hom verkoop. Jy gaan hom een keer skep, jy gaan hom verkoop en jy het nie weer nodig om voorraad aan te koop nie. Kom ons kyk na sagte ware, applications. Kom ons kyk na games of editing tools. Het julle gesien hoe lekker speel die kinders rekenaarspeletjies en dan's daar nou nog die Xbox ook? As jy op 'n rekenaar 'n game een keer skep, jy skep hom een keer, verkoop jy daai game oor en oor en oor. Selfs 'n app. Jy skep 'n app en jy verkoop hom oor en oor en oor. Jy het nie voorraad aankope nie, jy het hom een keer geskep. en jy het heeltyd voorraad wat jy kan verkoop. Jy maak enorme bedrae geld. Nou dis 'n maklike manier om geld te maak in Suid-Afrika en reg oor die wêreld. Maar hier is die interessante ding. Wil jy 40% profijt hê of wil jy 100% profijt hê op jou produk? Want ons het 'n produk ontdek waarop ons 'n 100% profijt verdien en ek gaan nou vir jou wys hoe lyk hy. Maar hier is die mooi prentjie wat ons vir jou wil skets. As jy 'n $100 produk verkoop op jou eie website en jy kry 'n 100% profijt, as jy 4 van daai produkte verkoop het, digitale produkte, dan het jy $400 en as jy 'n 100% profijt vat, dan vat jy al daai geld vir jouself. Dit is amazing. Jy koop nie voorraad aan nie. Jy koop daai item net een keer, soos 'n application of 'n app of 'n e-boek, en jy verkoop hom oor en oor en oor. En elke keer wat jy hom verkoop, vat jy 'n 100% profijt van hom en jy het nie weer 'n uitgawe nie. Nou, 'n $100 is R1600. So ons kry 'n 100% profijt op 'n produk wat ons nie geskep het nie. En jy kry master resale rights op hierdie produk en dis hoe dit werk in die digitale wêreld. Jy kan 'n application skep en jy kan vir iemand anders master resale rights, herverkoopregte gee op daai app, wat beteken dat hulle dan jou app mag verkoop oor en oor en oor. En jy kan vir hulle 'n persentasie kommissie gee op dit. Jy kan besluit of dit 20% of 50% of 100% is en elke keer wat hulle dit gaan verkoop, gaan hulle daai profijt vir hulle self hou. En dis wat ons ontdek het in die Legacy Builder program. So dis presies wat ons doen hier in Suid-Afrika. Ons bemark 'n digitale produk met die naam die Legacy Builder program. En daai produk kry ons 'n absolute 100% profijt op. Nou, ek wil jou gou voorstel aan Michelle O'Neil. Sy bly in Amerika en die van ons wat deur haar opleidingsprogram gewerk het, nou al het baie lief geword vir haar. Dit voel amper asof jy haar persoonlik ken, want sy doen opleiding vir jou in die vorm van e-learning lesse en jy word so lief vir haar, want sy leer vir jou hoe om digitale bemarking te doen en hoe om geld te maak. Nou, sy is die stigter van die Legacy Builder program en in September 2022 het sy die Digital Growth Community begin. Sy leer vir jou stap vir stap hoe om hierdie wêreld wat outomaties gegaan het te benut om 'n digitale produk te bemark wat sy geskep het, die Legacy Builder program. En sy leer vir jou om 'n 2 ure werksdag te volg. Nou julle, vandag bemark 59 000 mense reg oor die wêreld hierdie einste Legacy Builder program en ons is 8000 in Suid-Afrika. Maar hier is die interessante ding. Daai 59 000 mense reg oor die wêreld het klaar hierdie stelsel getoets. Hy werk vir al daai mense en nou vir 8000 van ons in Suid-Afrika. En dis hoe ons gewone Suid-Afrikaners nou begin dollars verdien het van die plaas af, van die huis af, van die werk af, van enige plek af. Jy koop hierdie stelsel net een keer en jy verkoop hierdie stelsel oor en oor en oor, want jy het onbeperkte voorraad omdat dit 'n digitale produk is. En ons verdien 'n 100% profijt op dit. Nou baie keer as ek hierna kyk, dan dink ek hoe Michelle moes eintlik vir ons 40% kommissie gegee het, want dit is haar produk wat sy geskep het, maar sy het vir ons 'n 100% profijt gegee. Nou, as jy 'n produk verkoop reg oor die wêreld, of as jy op die internet bemark, is die hele wêreld jou speelveld. Want dink net gou mooi daaroor, selfs al bemark jy in Afrikaans, daar's 20 miljoen mense, meer as 20 miljoen mense wat Afrikaans praat reg oor die wêreld. So ons bemark hierdie produk op TikTok, Facebook en Instagram en daar is genoeg Afrikaans sprekende mense vir ons om 'n wêreldmark te betree. Nou, ek is 'n plain Jane tech dummy hier van Tzaneen af wat perde stalleer en baie van ons hier in ons klaskamer is normale doodgewone mense. En die eerste keer as jy 'n produk verkoop oor see, nou ons verkoop produkte partykeer in Amerika, Australië, Nieu-Seeland, en die eerste keer as jy 'n produk oor see verkoop, dan dink jy, oh my word, ek het nooit gedink dat ek as 'n doodgewone mens dit gaan regkry om 'n produk te verkoop oor see nie. Meeste van ons doen dit in Afrikaans, maar onthou, daar's al hierdie Afrikaans sprekende mense reg oor die wêreld. Jy verdien in US dollar, want onthou nou, jou produk het 'n dollar price tag op. Nou hierdie is 'n rukkie terug sinne al, maar die dollar is altyd sterk. Kyk, hier was $1 R17.12. Hy's nou R16 en iets. Maar dis 'n enorme groot verskil tussen die dollar en die rand. En dit is hoekom ons sulke groot bedrae geld maak, omdat ons in dollar betaal word, want dis die wêreld se geld, wat die geldstelsel wat meeste van die wêreld verstaan. So ons het 5 produkte. 5 produkte wat Michelle geskep het wat ons bemark. En die eerste ene is $1400, dan het ons 'n $900, 'n 600, 'n 300 en 'n $100. En dis die 5 produkte wat ons bemark. So, kom ons vat gou byvoorbeeld die $600 enetjie. Jy koop hom net een keer met jou hele stelsel. Die eerste keer wat jy hom koop, met jou eerste sale, maak jy daai geld terug. Maar as jy daai produk net 4 keer verkoop het, dan het jy R40 000 gemaak. En dit is, so ons het baie mense wat na ons kyk wanneer ons bemarking doen en wanneer ons in die gratis klasse kom, wat die eerste keer hierna kyk en sê, "It sounds too good to be true." Dit klink te goed om waar te wees. En dis wat so amazing is, dis omdat jy in dollar betaal word. Nou onthou nou, die vergelyking tussen 'n fisiese produk en 'n digitale produk, jy het onbeperkte voorraad. Hierdie $600 produk gaan jy een keer koop, jy kan hom 1000 keer verkoop as jy wil, want hy het nie 'n expiry date nie. So jy gaan konstant geld maak. Nou, ons verkoop onbeperkte hoeveelhede. Daar's van ons wat al 2 jaar en op pad is na 3 jaar toe in hierdie stelsel, en ons het 2 jaar terug of 3 jaar terug hierdie produk gekoop en ons verkoop hom nog steeds. En ons het nie uitgawes hiervoor nie. Nou, jou verkoopsproses is outomaties. Wanneer iemand by jou op jou website 'n produk koop, dan lewer jy hom outomaties af. So daar's 2 verskillende maniere. Hulle gaan op jou website klik en jou stelsel gaan dit outomaties aan hulle aflewer, of as hulle jou betaal het, gaan jy die produk vir hulle aflewer deur 'n link vir hulle te stuur. Maar jy lewer onmiddellik af en jy het geen uitgawe nie. Nou dis juis hoekom die wêreld besig is om digitaal te gaan, want dit is soveel makliker. Jy hoef niks te koerier nie. Jy hoef nie jou naels te kou en te hoop die kliënt het die produk ontvang nie, want jy lewer dit onmiddellik, instantly, dadelik aan jou kliënt af wanneer hy jou betaal het. 100%. So as jy hierdie produk verkoop elke maand, het jy geen uitgawes nie, jy het geen voorraad aankope nie, maar jy het net profijt, letterlik en figuurlik. Jy kan werk net waar jy wil, van enige plek af, want onthou, as jou website en jou outomatiese stelsel vir jou hardloop 24/7 op die internet, dan is jy vry, want daai stelsel is aan. Jy gaan net jou foon gebruik om 'n paar vrae te antwoord en met jou kliënte kommunikeer as dit nodig is, maar jy kan werk waar jy wil. En ons gebruik TikTok, Facebook, Instagram en YouTube om dit te doen. Nou imagine gou-gou, jy's by die huis vandag. En dit is Vrydagmiddag, jy ontspan lekker en jy het 'n $1400 sale op jou website. 'n $1400, ek gaan die bedrag afrond, want die dollar wissel elke dag, maar 'n $1400 is ongeveer R23 000 met een enkele transaksie. En hierdie is die gedeelte waaraan jy nooit gewoond raak as jy binne in hierdie stelsel is nie, want ek het gewerk 'n maand lank vir minder as daai. Dit was my salaris. So nou voel dit eienaardig om met een transaksie R23 000 te verdien. Dis elke keer letterlik asof jy jou hande net in die lug kan gooi en kan sê dankie Abba Vader, want dit voel absoluut onwerklik. Jy kan van enige plek af, selfs van die werk af, 'n $900 sale hê en jy kan R15 500, dis ek rond nou af, die dollar is dalk so klein bietjie minder as dit, so my syfers is 'n plus minus, maar jy kan ongeveer R15 000 maak met daai een transaksie terwyl jy werk, net daar waar jy is elke dag. En dis net met een transaksie. Of jy kan 'n $600 verdien en dis amper R10 000 van die huis af terwyl jy tyd met die kinders spandeer. Of jy kan selfs 'n $300 verdien daar van die kantoor af terwyl jy werk, want jou stelsel hardloop vir jou 24/7 en al wat jy moet doen is om net 15 minute en 10 minute daar aandag aan dit te gee. Jy kan selfs 'n $100 verdien terwyl jy saam met die familie kuier, soos hierdie oulike koppel hierbo. En jy kry 'n payment notification op jou selfoon en imagine hoe gaan dit voel om daai R1600 in jou bankrekening te hê. Nou, hier's die interessante ding. Jy stel jou eie website op. Jou eie website. Jy het geen risiko nie. Jy het geen uitgawes nie. Jy het jou eie website opgestel. En hy hardloop vir jou 24/7. En ons gaan jou help met daai as jy sukkel om dit te doen. So moenie bekommerd wees nie. Jy het 'n hele span mense wat vir jou gaan help. Nou, hoe gaan jou kliënt jou betaal? Daar's 'n keuse tussen PayPal, debiet of kredietkaart of EFT. Dis die verskillende maniere hoe jou kliënt jou gaan betaal. Maar hier's die goeie nuus. Daai, kom ons vat 'n $900 sale byvoorbeeld, is onmiddellik in jou eie bankrekening, want jy koppel jou bankrekening met jou eie website en wanneer jou kliënt jou betaal, is dit dadelik in jou rekening of dit vat 24 of 48 uur, want daar's nie 'n middelman betrokke nie. Dis nie 'n maatskappy wat vir jou gaan geld uitbetaal nie. PayPal is gratis. En jy gaan leer hoe om PayPal te gebruik. Dis eintlik so amazing. So dis 8000, 59,000 van ons reg oor die wêreld. Dis hoe ons dit reg kry om dollars te verdien aanlyn. Nou, die eerste keer wanneer jy hierna kyk, dan voel jy so oorweldig. En jy voel letterlik van, dit maak nie sin nie, ek weet nie om hierdie te doen nie, maar dis okay, we got you. Jy gaan leer stap vir stap en jy het geen ondervinding nodig nie. Jy gaan letterlik alles kry wat jy nodig het. So kom ons kyk gou-gou, wat het jy nodig om so 'n tipe besigheid te begin? Eerstens het jy jou produk nodig en dis die Legacy Builder program. Ek gaan nou so 'n bietjie meer praat oor hom. Tweedens het jy 'n website nodig en dit vorm jou aanlyn winkel. Die derde ding wat jy nodig het, is jou outomatiese stelsel met jou payment gateways wat jou product delivery doen, wat jou databasis bou van jou kliënte en ook vir jou kliënte gaan e-mail stuur namens jou. So daai stelsel gaan baie van die werk vir jou doen. Jy hoef net 'n gedeelte van dit te doen. En dis wat jou vrymaak om te kan werk net waar jy wil. En dis wat jy basies nodig het. So, en jy verkoop 'n produk wat jy nie self geskep het nie. Onthou nou, ek gaan jou die hele tyd herinner, jy koop hom net een keer en jy het onbeperkte voorraad, want jy verkoop hom oor en oor. Nou, moenie bekommerd wees nie. Alles is letterlik klaar vir jou gedoen. Hierdie hele stelsel is geskryf vir doodgewone mense soos ons wat nie die tegniese ondervinding nodig het nie. Nou kom ons kyk gou-gou, wat is die komponente wat jy kry binne in hierdie stelsel wanneer jy begin. Die eerste ding wat jy kry, is jou website. Jy kry jou outomatiese stelsel. Jy kry 'n hele e-learning reeks lesse met 'n blueprint plan ingesluit en dit is Michelle se besigheidsplan wat sy ontwikkel het. Dieselfde plan wat sy gebruik het om 'n multimiljonair te word, gee sy vir my en vir jou op 'n goue skinkbord. Al wat ons hoef te doen, is ons moet dit net volg. En dan kry jy ook by Michelle O'Neil lewenslange ondersteuning deur middel van hierdie program en jy registreer net een keer. So dit is wat jy alles ingesluit kry en dit is die produk wat jy verkoop. Dis die produk wat jy bemark. Nou julle, dis my tweede jaar binne in hierdie Legacy Builder program. En dis my tweede jaar wat ek 'n inkomste genereer met hierdie. Nou baie van ons kry dit reg om selfs 50 000, 80 000, R100 000 'n maand te verdien met hierdie stelsel en ons gaan julle nou-nou voorstel aan Ramona wat presies dit doen. Nou die rede hoekom ons hierdie stelsel bemark, julle, ek love hierdie stelsel. Hierdie selfe stelsel het my en my familie se lewe radikaal verander en al die mense in hierdie klaskamer wat hom gebruik, begin dit te ontdek soos wat hulle hulle opleiding doen. Want omdat alles klaar vir my gedoen is, ek het letterlik in my eerste maand al begin geld maak. In my eerste maand, omdat alles klaar vir my gedoen is. Ek moes letterlik net daai plan, daai blueprint plan wat almal van praat, volg en dit het my gehelp om in my eerste maand al geld te maak. Nou ek weet jy gaan hierdie vraag vra, is hierdie 'n piramideskema? Nee, maar hoekom is dit nie 'n piramideskema nie? Want dit is nie 'n maatskappy waar jy mense werf en jy het verskillende vlakke of bene wat kommissie uitbetaal aan mense nie. Daar's nie 'n maatskappy waar die geld gaan nie na 'n maatskappy toe nie en is ook nie 'n maatskappy wat vir jou geld uitbetaal nie. En jy werf ook nie mense op wie jy gaan kommissie verdien nie. Niemand verdien kommissie op mekaar nie. Jy is net soos Takealot of Temu of enige online shop daar buitekant. Jy het jou eie aanlyn winkel. Jy beheer jou finansies self en jy koppel jou eie bankrekening en jy betaal jouself. Jy hoef aan niemand te antwoord nie. Daar is nie iemand wat vir jou gaan geld uitbetaal nie. Wanneer 'n kliënt vandag by jou koop, is daai geld vandag in jou eie bankrekening. So, wat is hierdie stelsel wat jy verkoop? Kom ons sê jy besluit môreoggend, en ek hoop jy gaan, om in te skakel, en jy besluit môreoggend duik ek in en ek begin hierdie program te bemark. Wat bemark jy? Wat is hierdie produk wat jy verkoop? Dis 'n interaktiewe program met regstreekse afrigting, kennerbegeleiding, 'n florerende gemeenskap wat jou gaan ondersteun terwyl jy stap vir stap 'n winsgewende outomatiese aanlyn besigheid gaan bou vir jouself. So, ek love it. Dis jou eie besigheid, maar jy's nooit alleen nie. Dis jou wins. Jy vat al die wins, maar jy's nooit alleen nie. Daar's altyd iemand wat jou help. So jy het twee komponente in hierdie stelsel. Die een komponent is, dis 'n program wat jy gaan volg, en ek is so dankbaar hiervoor. Want onthou, ons Suid-Afrikaners, almal van ons hier in die klaskamer is doodgewone mense. Die meeste van ons het nie tegniese ondervinding nie. En almal van ons sê, ag, dankie tog dat ek letterlik 'n plan het wat ek kan volg elke dag. Want dis wat jou help om seker te maak dat jy winsgewend is, want daai plan werk. En hierdie is die program, dis die plan wat jy kry en die program wat jy gaan volg. Dan die tweede komponent is, jy kry jou outomatiese aanlyn besigheid. En jou website is klaar vir jou gedoen. So daai twee komponente, jy kry dit ingesluit in jou stelsel en jy moet letterlik, wanneer jy registreer, skakel jy onmiddellik in, jy begin dadelik daai plan te volg en jy kan binne jou eerste week, julle, kan jy al jou eerste geld maak. En ek love hierdie prentjie, want jy maak geld net waar jy wil. Julle, ek het nou die dag, toe is ons, ek is op 'n Saterdag kuier ek saam met die familie en dit gebeur met baie van die bemarkers hier binne-in. En soos wat ek kuier daai oggend, het ek twee $900 sales op daai Saterdagoggend terwyl ek met die familie kuier. So $1800 gemaak op daai Saterdagoggend, maar ek is besig om te kuier. Dit was in die R30 000 wat ek gemaak het terwyl ek kuier, en dis wat ons beleef. Nou, jy leer hoe om jou eie bemarkingsstrategie te vorm vir jou eie persoonlikheid en styl binne in hierdie stelsel. Jy hoef nie bekommerd te wees nie. Al voel jy vandag, jy sê jy's 'n introvert en jy gaan dalk onmiddellik dink, oh my word, nee, ek wil nie kliënte soek nie. Jy hoef nie. Jy hoef glad nie, jy gaan nie kliënte soek nie. Inteendeel, jy hoef nie mense te nader of te kontak nie. Jy gaan leer om 5 stappe te volg elke dag wat jou net 2 ure gaan vat, opgebreek in sessies, en jy gaan leer om kliënte na jou toe aan te trek. En ek gaan gou vir jou vertel wat is hierdie 5 stappe wat jy gaan volg. Want toe ek uitvind hoe maklik dit is, oh, ek was so dankbaar. En onthou, hier is van ons, hier is baie pensionarisse. Ons het nou die dag vir David Bester ingeskryf op 63. Saartjie Bester is 75. William Kriel is ook 'n pensionaris. So hier is heel wat pensionarisse en hier is nou tieners ook wat 15 en 16 jaar oud is. Almal kry dit reg. So kom ons gesels gou, wat is die 5 stappe wat jy gaan volg elke dag? Hoor gou hoe maklik is dit. Die eerste stap, jy gaan 10 minute se opleiding kyk. 10 minute, eenmaal 'n dag, wat vir jou daai besigheidsplan, daai blueprint gaan help volg. Die tweede stap, jy gaan inhoud skep en jy gaan dit met jou selfoon doen. En die pensionarisse kry dit ook reg. Kyk hoe lekker glimlag hierdie oomie. En as hulle dit kan doen, kan jy ook. Moenie bekommerd wees nie, jy leer om daai te doen, is baie maklik. Dan, jy kan faceless marketing ook doen as jy nie jou gesig wil wys nie. Jy kan, of jy kan jou gesig wys. En dan die derde stap, jy post, engage en antwoord comments op platforms soos TikTok, Facebook en Instagram en YouTube as jy wil. Jy gaan kies watter platforms jy gebruik en jy leer om dit te doen. En jy kan selfs met een video 10 000 mense bereik. En dit is hoekom hierdie so goed werk, want soos wat jy bemark, trek jy mense na jou toe en daai mense wat jy na jou toe aantrek, gaan by jou kom koop. En het julle agtergekom, al die ouderdomsgroepe is nou op hulle selfone. Dit was altyd net die jong mense, die ou mense is amper erger nou. Want wat maak die pensionarisse? Hulle het baie tyd op hulle hande, so hulle kuier net so hard op hulle selfone soos die jong mense deesdae. Nou die vierde stap wat jy gaan volg is, jy gaan navrae antwoord op WhatsApp en e-mails. Dis die vierde stap. En die vyfde stap is, jy gaan met jou kliënte kommunikeer en jy gaan kies watter metode jy wil gebruik. Jy kan Google meetings hou, jy kan Telefoonoproepe doen. Jy hoef dit ook nie te doen nie. Jy kan video calls doen. Jy kan met jou kliënte kommunikeer net soos wat jy wil. Jy kan TikTok lives doen, maar jy gaan kies om dit te doen volgens jou behoefte. En daai 5 stappe vat jou net 2 ure elke dag wat jy kan opbreek in sessies van 10 minute, 15 minute, 20 minute. So, jy kan dit doen terwyl jy werk. Jy kan dit tussen jou ander werk deur doen, want wat gebeur? Baie Suid-Afrikaners verdien te min. Baie Suid-Afrikaners, en ek was een van hulle, dis hoe ek hierop afgekom het. Ek en François het baie hard gewerk, maar ons salarisse was te min. Ons kon nie alles betaal wat ons moet nie en ons was in die skuld. Nou is ons besig om uit die skuld uit te kom, want hierdie help vir ons om daai skuld te delg. So dis wonderlik, want jy kan letterlik van enige plek af werk, en opgebreek in sessies van 10 of 20. Dis natuurlik ideaal vir mammas, want terwyl jy tyd met die kinders spandeer, kan jy hierdie tussendeur doen. Nou, ek wil gou vir jou voorstel aan 'n paar mense hier binne in ons klaskamer wat almal lekker dollars verdien. Gerda Bronkhorst, sy skryf $100 kan nog 'n gesin help. Ek het vandag weer 'n $100 seil gehad. Hoe wonderlik om nog 'n gesin te help. Dis amper R1600 daai. Gerda Rousseau, $100 terwyl ek besig is met die kinders se aandroetine. So dankbaar, nog 'n gesin se lewe wat verander. Dankie Jesus. Dan Charmaine Roberts, my eerste seil, sommer $200-300. Imagine dit, jou eerste seil en jy $200-300. Na 'n bietjie meer as 3 maande is dit my beurt. Dankie Jesus dat hierdie pad saam met my stap. Dan Steven van Heerden, 'n $300 seil. En ek sit net en dink hoe ver ons gekom het. Dis nie net die geld nie, dis die hoop, die groei, die feit dat iets besig is om te verander. En so ongelooflik dankbaar, dankie Abba Vader. Nou $300 julle is amper R5000. R5000 ekstra vir jou familie se drome. Adinda Roots, $600 langs die sportveld. Ek kyk netbal en hier kom 'n notification. Ek sal nooit gewoond raak hier aan nie. Dankie Vader vir u hand en u leiding. 17,800 vir die maand so ver, terwyl sy by die kinders is. Nou veroorsaak dit dat jy kan tyd saam spandeer saam met die kinders, want dis 'n semi-passiewe inkomste. David Bester, pensionaris. Ek sit gisteraand 6 uur voor die TV en ek het gedink ek het nou klaar gewerk en skielik lui my selfoon in 'n upgrade van $100 na $1400. Hilda het haar geld reg. Sy is ook in haar 60s. Julle. En kyk vir Karina Johnson. Sy is hier in ons klaskamer. Sy is so suksesvol. Sy is ook 'n tuisbly mamma. $1100 in een dag. R18,400. Nou Karina is al oor 'n 500,000 merk en ons hou haar dop die heel tyd. Dit is so opwindend om vir haar te kyk en sy is altyd positief. Sy is 'n inspirasie vir 'n nasie en sy sê jy nog 'n gesin gehelp. Plus skoolkommissie uitbetaling van $210 vandag en dis wat moontlik is deur jou eie aanlyn besigheid. Adinda Roots, 50,600 vir Maart sover. Dankie, dankie Vader. Julle 50,000 vir Maart sover. Dis vandag nog net die 19de Maart. Ons het nog 11 dae oor, 12 dae oor van hierdie maand. So, ek wil julle graag voorstel aan 'n fenominale jong dame hier binne in ons klaskamer. Sy is ook in die aanlyn wêreld en sy is baie suksesvol. Sy is 'n mamma van 3 seentjies. Oh my word. 3 seentjies, jy moet baie braaf wees. En hierdie is haar man Tinus en ek wil haar vra om net haar storie vir julle te vertel, want dis 'n amazing storie. Ramona, is jy hierso? Ek is hierso, Tannie. Oh, jy, ek sien al die hele dag uit om net weer 'n keer jou storie te hoor. Ek is ook al die hele dag excited. Ramona, jy, vir al die mense wat nou vanaand nuut is en jou nie ken nie, vertel net gou weer vir ons 'n stukkie van jou storie. Ja, ek is Ramona, vir die wat my nie ken nie. Ek het 3 seentjies, soos Tannie net nou genoem het. Ja, is 'n groot werk daai. En dan het ek, my man werk op die H2A program. En ja, ek het eintlik vanaand gedink, ek is op 'n spasie om ietsie baie diep met die mense te deel, want ek dink ek het, of wel nie, ek dink nie, ek weet, ek het genees van daai pad en ek wil dit graag met almal deel, want ek weet daar is baie wat in daai situasie sit. So ek het laas jaar, TJ het eintlik vir my gevra, mamma, hoe lank gaan pappa nog in Amerika werk? En ek het Nie ek het besef hy bedoel wanneer kom pappa huis toe, maar ek het geweet 5 tot 8 jaar voordat ons bietjie gaan spaar net om vir my en Tinus te kan begin sorg wanneer ons seuns eventually deur die skool is. Maar hier is nou iets baie baie rou wat ek met almal wil deel. En almal sal sien wat my ken. Ek maak baie video's oor my kinders. Vir die feit is want ons kinders kyk na ons. Hulle oë is gerig 24/7 op ons en wat leer ons kinders? En ek het laas jaar, ja, dit was baie rou vir my gewees om dit te deel, maar ek is op 'n plek in my lewe wat ek kan sê ek het geleer daaruit. Ek het eendag skool toe gery, by die roubord gestop. Ek het so verby die roubord gery. Ek het baie donker gedagte gehad en ek het 'n panic attack gekry, van die pad af getrek en my kinders het dit gesien. En ja, van daar af het alles begin net, ek het begin op my knieë gaan. Ek het my kinders begin sien hoe hulle met hulle oogies na my kyk en ek het besef dat daar verandering in ons lewe gaan moet kom. Ons kan nie ja, ekskuus julle. Ons kan nie as 'n gesin meer uitmekaar lewe nie. Dis hard op die seuns, dis hard op my, dis hard op Tinus. En ek het daai aand in die bed geklim toe TJ my dit gevra het. Ek het gescroll op TikTok, soos ek gesê het, ek het nooit TikTok gehad nie. Zandra het TikTok op my foon gedownload en ek het gescroll op TikTok en dit was asof dit 'n teken vir my was dat hierdie net opgepop het op my foon. Ek meen, ek was nie eers ingesign op TikTok nie, was 'n free account gewees. En ek het gesien Nicola, eintlik het ek die digitale bemarking gesien. Ek het nie baie van dit gedink op die oomblik nie, maar ek het bly op my knieë gaan en as ek net daai raad kan gee, as jy in 'n donker gat is en jy weet nie hoe om uit te kom nie, gaan op jou knieë, want dis hoe ek uit my donker gat uitgekom het. En as ek kan sê donker gat, dit was baie donker vir ons familie gewees. En ja, en ek het dit dopgehou en dopgehou en ek het Tinus eventually gevra. Kyk, ek het nie geweet wat dit is nie. Ek het nie 'n cooking clue gehad wat dit is nie, maar ek het gesien dit werk. Ek het webinars soos die bygewoon en ek het Tinus gevra, gee vir my asseblief $900, sy oot net so groot gerek, want hy het nie geweet, ook nie geweet waaroor dit gaan nie. Maar ek het hom gevra om in my te glo, want dis waarvoor ek gebid het, vir 'n uitweg. En ek het begin, ek het weggespring. Ek staan nou in Maart maand, ek is so naby aan my half miljoen merk en net omdat ek daai kans gevat het en omdat ek besef het dat ons kinders kyk na ons elke liewe dag. Wat leer ons hulle? Stres, leer ons hulle om deur die lewe te gaan om altyd te worry oor die dag van môre, of gaan ons hulle leer om beter te doen in die lewe? En dit is wat my inspirasie was om hulle pappa huis toe te bring en om hulle te leer dat daar is beter in die lewe as jy daarin gaan glo, as jy die eerste stap gaan vat na 'n beter lewe. Jo, weet jy, ek moet my trane sluk hier waar ek nou sit, want Ek ook, Tannie Renet. Ja, wat 'n amazing storie. En ek dink baie mense wat vanaand in hierdie klas is, voel partykeer so, want as jy op daai plek arriveer, ek meen, daar waar jy is, baie egpare, baie couples het nie genoeg finansies nie en dit raak 'n diep en donker plek, maar vir jou was dit nog erger, want nou is Tinus uit die huis uit en hy sit in Amerika en jy's alleen en jy moet die sente tel, jy moet die rande tel, jy het daai drie seentjies om na te kyk. So ek haal my hoed af vir jou en hoeveel mammas en pappas is ook alleen met die kinders en hulle voel presies net so. Dit is, Tannie Renet, en 'n mens besef nie hoe en ek meen 80% van ons eintlik het ek vanoggend toe ek so ry, die kinders aflaai by die skool en so toe, en jy ry so verby die kar en jy kyk in die kar, hoeveel van daai mense se gedagtes is by, hoe kan ek sê, by dinge wat hulle seermaak. Daar's nie vir jy's gejaag, die hele tyd gejaag. En ek het op daai oomblik, toe sit ek 'n liedjie op wat my eintlik baie rustig maak en toe besef ek dat daar so baie van ons die tyd het om daai rustigheid te vat en te besef, luister hierso, ons het ander uitweg. Ons het 'n 'n vader om na toe te tree en te vra, help asseblief, ons sit in 'n situasie, help asseblief. En ja, soos ek dan net gesê, ek was, daar's baie van die families wat in donker gatte is, en om bietjie hoop te gee, soos ek sê, ek was baie, ek meen, ek is nou 6 maande in die besigheid en ek het nooit die vrymoedigheid gehad om te deel die donker gat wat ek in was nie, want ek het skaam gekry daaroor dat my kinders my moes gesien het, deur dit saam met my moes gegaan het. Maar ek is op 'n spasie in my lewe vandag wat ek sê ek het dit oorwin. Ek het uit daai gat uitgekom, nie deur my eie insig en my eie wysheid nie, maar deur omdat ek gehoorsaam begin raak het en daai wil gehad het om my man terug te bring, en ek het nie opgehou tot ek dit reg gekry het nie. Ja, dis amazing. Dis amazing. En ek meen, die bedrag geld wat jy nou maak, jy's amper op jou half miljoen merk. Dis amazing. So jy het nie, ons praat nie hier van 20, 30 000 rand 'n maand nie. Ek meen, ek het 'n video van jou opgesit vandag op al die groepe, waar jy daai in daai een dag, terwyl die kinders, hulle was by die atletiek, nê? Ja. Was R39 000 vir die oggend. Ek het toe daai middag, toe het ek mos weer 1400 dollar sale gemaak. Ja, hoeveel het jy alles in totaal daai dag gemaak? Yes, dit was 1400 plus die 900 en daai middag daar op ons het eintlik hier gesit in die Lapa en toe maak ek weer 1400 dollar sale. Eerlikheid. Weet jy, en as mens dit vir die mense in die buitewêreld vertel, dan kan hulle dit nie glo nie. Hulle dink ons vertel 'n wollaar storie. Ja, dit is, maar en dit gaan nie, en 'n mens try verduidelik dat hierdie is nie iets wat net uit die lug uit vir ons almal geval het nie. Dis 'n keuse in die eerste plek wat ons gemaak het om daai situasies van onsself te verander, en dan het ons die werk ingesit. Dit kom val nie uit die lug uit nie. Jy het dit gekies en dit is die werk wat jy in gaan sit en dis wat jy gaan uitkry. En ek het nie opgehou tot ek dit begin regkry het nie, want soos almal weet, my man kom die einde van die jaar huis toe. Daar's nie 'n ander manier nie. Hy gaan deur daai lughawe deure stap November maand en ons gaan nie weer groet nie. Oh, en kyk net sy smile daarso. Ek dink hy moet so trots wees op jou. Want imagine jy, en jy weet wat dink ek nou aan? Imagine jy het niks gedoen nie. So jy's amper op 'n half miljoen rand en jy veg vir daai droom saam met hom. Hy werk hard daar in Amerika, jy's by die huis, maar jy doen nie niks nie. Jy veg saam met hom. En dis wat vir my kosbaar is, maar hierdie gee vir ons die tools, die metode om op te staan uit daai diep donker gat uit en saam te begin beklei vir daai droom. En elke familie het hulle eie droom. Elke familie droom oor iets anderster. Vir party is dit miskien mediese onkoste, vir ander is dit miskien net 'n beter skool vir die kinders. Elke familie het hulle eie droom, but you're doing something about it. Maar imagine jy, as jy niks gedoen het nie, was jou familie 'n half miljoen rand minder nou gewees. Ja, en ek wil eintlik dit noem is, ons is baie benoud geweest van toe Tinus, en ek sê dit met eerlikheid, ek gaan nie eers doekies omdraai nie, want soos ek almal al gesê het, ek is op 'n stadium in my lewe wat ek nie meer skaam kry om dit te sê nie. Tinus het skaars by net oor die 100 000 rand wat hy gespaar het, maar so wat doen jy met 100 000 rand van 'n familie van 5 vir 3 maande lank wat hy in Suid-Afrika is en daar's geen ander inkomste nie? Ek meen, jy moet skoolgelde, my kinders se skoolgelde is amper 8000 rand. Of wel 8000 rand. Jy moet huur betaal, ons moet die twee karre betaal. Jy het letterlik, dan moet jy nog groceries koop. Dis Kersfees, dis al daai goed. Waar gaan jy survive vir 3 maande met daai geld? En ek gaan eerlikwaar wees, ons is die 3 maande deur, ons is 3 keer op vakansie. Ons het al ons goed betaal. Ek het Loan se toer betaal, ek het Zandre se toer betaal. Ek het nog steeds geld vir myself oor. Ek meen, Tinus het nie nodig gehad om een keer en 'n half vir my geld huis toe te stuur van hulle te Amerika toe is nie. En dit is Dis so lekker om in so 'n situasie vir eens in ons lewe te sê. Ek meen, ek en Tinus is al 19 jaar saam. Ons is 16 jaar, 17 jaar getroud. So dis vir ons so lekker om eventually na soveel jare in daai posisie te kan sit en te sê ons is so dankbaar. Daai dankbaarheid straal uit my en Tinus uit en dis alles te danke omdat ons gehoorsaam was. Ons het nie opgegee nie en ons het aanhou geveg vir wat ons wil hê. Ja. Dis so 'n mooi storie, Ramona. OK, ek het 'n vraag vir jou. Vir al die mense wat vanaand kyk, wat nou is waar jy was daai dag toe jy van die pad af getrek het. Want dis verskriklik as jy op daai oomblik is wat daar is nie finansies in jou huis nie en jy so moeg en moedeloos, jy weet nie watter kant toe nie. So vir al daai mense, wat se stukkie raad sal jy nou vir hulle gee? Ek gaan noem wat ek gedoen het. Ek het by myself gaan sit en ek het diep binne my begin soek. Waar is die probleem? Waar het dit begin? En vra jouself die vraag af, is dit die moeite werd om nog 2 tot 3 tot 5 jaar so te voel? Is dit die moeite werd om nog steeds daar aan die ander kant te sit en te wonder of dit volgende jaar beter gaan raak? Niks gaan gebeur tot jy nie die stap gaan vat nie. Jy gaan daai besluit moet maak en jouself vra, is dit die moeite werd om nog 2 tot 3 jaar te sukkel of gaan ek daai streep trek en sê nou begin ek veg? Wow, dit is amazing. Sjoe, julle, wat 'n blessing. Okay, so ons moet daai streep trek en sê nou begin ek veg. Ek gaan nou opstaan. I got to do something. Ek gaan nou begin beklei. Definitief, Tannie Renet. Baie baie dankie, Ramona, maar ek wil spesiaal vir jou dankie sê vir die voorbeeld wat jy stel vir almal van ons daar buitekant. Dankie vir dit. Dankie, Tannie Renet, dit is 'n plesier. En as jy daai half miljoen merk slaan, gaan jy vir ons kom, jy gaan skryf in die klaskamer en jy gaan vir ons 'n testimonial stuur dat ons almal oral oor ons happy dances kan doen. Ek gaan definitief, ek is baie baie naby. Okay. Oh, dankie, Ramona. Plesier, Tannie. Okay. Oh wow, julle, wat 'n amazing storie. Wat 'n amazing storie. So $1400 is amper R23 000 met een transaksie. En dis 'n 100% profijt wat jy verdien en dit is hoekom Ramona by daai bedrag geld uitgekom het. Nou kom ek verduidelik gou-gou vir jou van die Legacy Builder programme. Daar's 5 programme. Die grootste ene, die ene wat Ramona het, is wat sy van gepraat het, is die $1400 bundle pack. Nou die bundle pack is die groot vlaggenskap. Hy het al die programme ingesluit, die 1400, die 900, die 600, die 300 en die 100. En hy het 10 inkomste strome, 5 in Spaans, 5 in Engels. Ons gebruik net die Engels hier in Suid-Afrika, maar jy het 317 e-learning lesse, gevorderde inhoud en hierdie ene is propvol AI. Julle, dis amazing. Jy gaan leer om faceless content te skep as jy wil, jou eie digitale produkte te skep. Jy kan selfs vir jou 'n AI twin create as jy wil. Maar hierdie is next level. So dis die groot een waarby ons almal wil uitkom aan die einde van die dag wat alles bevat. Hy het al 5 programme ingesluit in die bundle pack. Nou, hier is die interessante ding. As jy een bundle pack sale het, dan is dit 23 000 amper in een dag. As jy 4 kliënte het, het jy R92 000 gemaak vir die maand. As jy 8 kliënte het op hierdie ene, het jy R184 000 gemaak en as jy 12 kliënte het op hierdie een, het jy oor die R200 000 gemaak. So dit is so die moeite werd. Dis die groot stelsel, want onthou nou, hy gaan jou net een keer R1400 kos, net een keer. Maar hy gaan vir jou R92 000 'n maand inbring elke maand met net 4 kliënte en so gaan hy groei. Nou die volgende ene is ook 'n gunsteling en dis die $900 Legacy Builder program. Hierdie ene het 4 inkomste strome. Hy het die 900, 600, 300 en die 100 ingesluit. En met hom kan jy ook, daar's 28 mense in Suid-Afrika wat hulle eerste miljoen verdien het en dit was met die Legacy Builder program gewees. Nou jy het 4 inkomste strome daar. Die 900, 600, 300 en 100 het 255 e-learning lesse. Jy gaan hier leer om ook produkte te skep. Jy kan e-books create, jy kan PDF's create, jy kan digitale produkte, jy kan enige digitale produkte skep. En hierdie een gaan jou motiveer hoe om dit te doen en ook om jou eie produk te lanseer. Nou jy het net 4 kliënte nodig op die $900 program en jy het R58 000 plus minus gemaak vir die maand met net 4 kliënte. Dis 'n enorme salaris. Maar as jy 8 kliënte het, het jy R116 000 gemaak. En as jy 12 kliënte het wat hierdie program by jou koop, het jy R174 000 gemaak. En julle, dit klink vir jou nou baie, maar ek het al 'n paar keer in een maand oor die $10 000 gemaak. Ek het in Januarie maand, in die moeilikste maand, $13 900 gemaak. So it's absolutely possible en ons kry dit reg. Nou, dis groot bedrag geld hierdie, maar onthou, jy verdien 100% profijt en dis hoekom jy by daai groot bedrag geld uitkom. Hierdie stelsel koop jy net een keer. So ek het hom gekoop in September 2024 en ek maak nog elke maand oor R100 000 met hom. So as jy oor 10 maande van nou af, jy koop hierdie stelsel een keer en as jy net 4 kliënte 'n maand het, sit jy oor 10 maande van nou af met oor 'n half miljoen rand se inkomste met 'n stelsel wat jou net een keer $900 gekos het. En dis wat hierdie risiko vry maak, want jy het nie uitgawes vir hierdie ene op 'n maandelikse basis nie. Nou die $600 program het 3 inkomste strome. En jy kan met hom ook 'n 6 syfer inkomste genereer. Jy het 3 inkomste strome, jy het 129 e-learning lesse, jy gaan die kuns leer van digitale bemarking en jy gaan ook passiewe inkomste kan genereer. En as jy 4 kliënte het op hom, het jy R40 000 gemaak vir die maand. Dis hoe ons uit finansiële moeilikheid uitkom. Jy koop daai stelsel net een keer. $600 een keer en jy gaan daai $600 stelsel oor en oor verkoop. Nou met 4 kliënte het jy R40 000 'n maand. Maar kyk gou daar, met 8 kliënte het jy R80 000 'n maand en met 12 kliënte het jy R120 000 'n maand. En dis hoe jy jou skuld gaan delg en jou familie in 'n totale beter posisie gaan plaas. Nou oor 10 maande van nou af, as jy net 4 kliënte 'n maand het en dis konservatief, julle, ek skryf omtrent 30 kliënte 'n maand in. En Ramona, Karina Johnson, baie van ons doen dit, wat ons omtrent elke dag 1 of 2 of 3 kliënte inskryf. En oor wat gebeur is, as 4 kliënte is konservatief, want ons doen 30. Maar as jy net 4 kliënte 'n maand het, sit jy oor 10 maande met R400 000 in jou bank met 'n stelsel wat jou net een keer R10 000 of $600 gekos het. Dan het jy die $300 ene. Hy werk uit omtrent so R5000. Hy's ideaal vir jou passiewe inkomste. Jy het 2 inkomste strome op hom, die 300 en die 100, 108 e-learning lesse en jy gaan net so baie leer met hom. Nou, as jy 4 kliënte het op hierdie stelsel, het jy R20 000 gemaak. En hy gaan een keer daai $300 wees en jy het R20 000 'n maand op 4 kliënte. Maar kyk wat gebeur met 8 kliënte. Jy het R40 000 'n maand se inkomste. En met 12 kliënte het jy R60 000 'n maand se inkomste. So wat gebeur oor 10 maande van nou af? Jy het R200 000 gemaak as jy net 4 kliënte 'n maand het. Net 4 kliënte 'n maand, dan het jy R200 000 gemaak en daai stelsel het jou net een keer $300 gekos. En hier is die kleintjie, dis die beginner. En hy is goed genoeg om mee te begin. As jy nie met die groot stelsel kan begin nie, moenie bekommerd wees nie, begin met die kleintjie, want jy kan altyd later upgrade. Nou hierdie enetjie is ideaal vir beginners. Hy het een inkomste stroom, 72 e-learning lesse en hy gaan basies vir jou leer hoe om jou aanlyn besigheid te lanseer. Hy het jou stelsel, jou webwerf als ingesluit en as jy 4 kliënte het op hom, het jy omtrent so R6400 vir die maand. 8 kliënte het jy 12 800 en met 12 kliënte het jy R19 200 gemaak. Julle, dit is pragtige geld daai, dis dollars. Nou jy koop nie net 'n kursus nie, jy koop 'n stelsel, 'n vaardigheidsstel en jy koop die vermoë om soveel inkomste strome te bou soos wat jy wil. En daar is die 900, 600, 300 en die 100 vir jou daar om te sien. Wat kan jy alles doen met hierdie stelsel? Jy kan verskillende inkomste strome skep. Jy gaan baie goed leer in hierdie stelsel. Jy gaan leer om die program te verkoop, die produk te verkoop, digitale dienste te verskaf. Jy gaan leer om bemarking te doen vir ander besighede, social media te monetize. Jy gaan leer om jou eie produkte te skep. Jy gaan leer om affiliate marketing te doen. So Dis 'n stelsel wat vir jou gaan leer om baie inkomstestrome te skep in die aanlyn wêreld. Jy gaan kies hoeveel inkomstestrome jy vir jouself wil skep. Nou jy het geen maandelikse fooi nie. Jy het inkomstestrome en jy gebruik hierdie program gratis. Dis net met die groot stelsel, die $1400 ene, het jy 'n klein bedragie vir System.io per maand, is maar net $17. Maar met die $900 tot op die $100, jy gebruik jy die gratis version van System.io, so jy het geen maandelikse uitgawe vir hom nie. Nou, hoe begin jy met jou besigheid? Hier kom die interessante gedeelte. Jy koop jou program, watter een jy ook al wil hê. Of dit nou die 1400 is of die $100, jy koop jou program die eerste keer en dit is jou bemarker se 100% profijt, wat hulle kry met ander woorde. Die tweede stap, dan registreer jy met $39. Van die 100 tot op die $900 program is dit 'n $39 registrasiefooi. Op die groot $1400 stelsel is dit 'n $69 registrasiefooi. En daai geldjie gaan na Michelle toe. So jy vat die 100% en Michelle kry daai registrasiefooi. Dis 'n admin en registrasiefooi om jou stelsel te bekom op die wêreldwye stelsel. En die derde stap, dan koop jy vir jou 'n domein op die internet. Dit is jou w.adres om jou website te host en is goedkoop. Dit werk uit so tussen $15 en $38 en dis een keer vir 12 maande. Dan, wat maak jy dan? Jy het 3 stappe wat jy volg. Jy koop jou program, jy het jou registrasiefooi, jy het jou domeinfooi en raai wat, met jou eerste sale waarop jy 100% profijt maak, maak jy jou geld terug. So watter program jy ook al gekoop het vir jouself, al wat jy moet doen is om net daai eerste sale te hê. Want die oomblik wat jy daai eerste sale het, maak jy jou geld terug en van daar af het jy gelyk gebreek en dan is dit net skoon profijt vorentoe. Kyk gou vir Amanda Nel, my eerste week, 3 dae, 3 sales. Dankie, dankie Vader, sonder u is ek niks en met u loop ek 'n bende storm. Nou almal het nie in hulle eerste week hulle eerste sales nie. Party het eers in hulle eerste maand of tweede maand en party het selfs eers in hulle derde maand, want hulle vat langer met hulle opleiding. Maak nie saak nie, jy kan hierdie doen teen jou eie pas. As jy gaan inspring, jy gaan vinnig jou training doen, vinnig jou website opstel, jy kan hom al in die eerste week opstel, kan jy vinniger geld maak. Dit is absoluut jou keuse. Party kies om dit stadiger te doen, hulle vat dit rustig, hulle maak eers in hulle tweede of hulle derde maand geld, maar almal wat hierdie begin en hulle self aanwend, gaan geld maak aan die einde van die dag. Nou kan jy klein begin en al hoe groter gaan? Ja, jy kan met die $100 begin en jy kan altyd later upgrade na die $300 toe en dan weer na die 600 of na die $900 toe. Dit is absoluut jou keuse. So elke keer wat jy upgrade, gaan jy wel weer jou registrasiefooi betaal, maar dis so die moeite werd. So jy kan klein begin en al hoe groter gaan, of jy kan sommer reguit bo by die groot program begin as jy wil. Maak nie saak nie. Dit hang af wat jou behoeftes is en ook wat jou doelwit is. Marsha Geldenhuys het hier byvoorbeeld ge-upgrade. Sy het nou, sy sê sy het, ek sê het in Januarie het sy 'n $300 gehad en toe weer 'n $100 en toe besluit sy sy gaan upgrade na die $900 toe. So jy kan altyd jou eers bietjie profijt maak en dan jou profijt gebruik om dan te upgrade na die groter program toe. Nou julle, as jy vanaand hierdie kyk en jy voel benoud en jy voel nog steeds 'n bietjie skepties en jy wil eers net die kat uit die boom uit kyk en jy wil eers die water toets, dan het ons ietsie vir jou. Jy kan 'n ervaring kom geniet binne in ons klaskamer, binne in ons wêreld, want ons sê altyd buitekant ons wêreld klink hierdie crazy. Binne in ons wêreld, wanneer jy ons ontmoet, ons het in ons klaskamer 1300 mense, maar wanneer jy ons kom ontmoet, dan sien jy, okay, dis eintlik maklik en dan ontmoet jy 'n klomp mense wat jy mee kan gesels. Maar jy kan binne in ons klaskamer inkom. Ons het 'n kort kursus en ons noem dit die baanbreker, breek hy ou siklus van sukkel. En hy kos net $10 elke maand. $10 is omtrent so goedkoop soos 'n sak hondekos. Maar wat kan gebeur is, jy kom doen hierdie kursus, dis is net 26 lesse in e-learning in jou eie tyd. Jy hoef nie op 'n sekere tyd ergens te wees nie, dis absoluut in jou eie tyd. En jy gaan leer wat is passiewe inkomste, hoe werk digitale produkte, wat is digitale bemarking, hoe werk die verkoopregte, wat is die Legacy Builder program, hoeveel inkomstestrome is daar, hoeveel kan jy nog skep, hoe werk die 2 ure werksdag, sosiale media en hoe en wat is dit om jou eie produkte te skep. So jy gaan 'n kykie kom kry in ons wêreld om te sien hoe daai werk. Nou, hierdie baanbreker kursus, jy kan ook met hom 'n ekstra inkomste genereer. En hoe dit werk is, hy kos $10 'n maand, maar elke keer wanneer jy iemand uitnooi om hierdie kursus saam met jou te kom doen binne in ons klaskamer, kry jy $5 kommissie. So as jy $5 kommissie kry en jy 20 mense uitgenooi, het jy $100 profijt gemaak en dis R1600 wat jy kan maak elke maand. En as jy 50 mense uitgenooi het, maak jy R4000 'n maand op hom. En as jy 500 mense uitgenooi het, maak jy R8000 'n maand op hom. En as jy 200 uitgenooi het, maak jy R16,000 'n maand op hom. En hierdie is nog 'n inkomstestroom wat ons geskep het. Net nog 'n ekstra manier vir jou om te kom geld verdien. En kyk daai enorme inkomste wat jy met hom oor tyd kan skep. So, as jy vanaand voel, okay, ek wil net eers seker maak, gaan gesels met die bemarker wat jou uitgenooi het na hierdie klaskamer toe en hulle sal vir jou 'n uitnodiging stuur om te kom kuier binne in ons klaskamer vir daai $10 en kom kyk hoe werk dit, want is eintlik nog makliker as wat jy dink. Nou julle, hierdie plan werk, maar onthou wat Ramona vanaand gesê het. Imagine 6 maande gelede het sy niks gedoen nie, dan was sy nie waar sy vandag is nie. En daai droom wat jy oor droom vir jou familie, dit val nie in jou skoot nie. You've got to do something. Jy moet iets doen. Nou daar's baie goed daar buitekant om te doen, maar een van die goed wat ek geweet het ek nie wil doen nie, is ek wil nie vir 'n baas gaan werk in 'n kantoor vir 'n paycheck met 'n cap op nie. Ek wil nie hoor dat my salaris net R25,000 'n maand is nie. Ek wou baie meer as dit gehad het, want ek wil meer kan doen vir my familie. Nou kry ons dit reg om 20 en 40 en 60 en R100,000 'n maand te verdien en ons skep soveel inkomstestrome soos wat ons wil en ons word finansiëel vry en ons doen dit van ons selfone af. So, ek wil vir jou vra, die persoon wat jou vanaand uitgenooi het, is jou bemarker en wanneer jy 'n program by hulle koop, gaan hulle jou hand vat en saam met jou veg vir jou familie se droom. En die manier hoe hulle dit gaan doen is, jy gaan jou program een keer by hulle koop, maar hier is die amazing ding. Jy gaan hulle een keer betaal vir daai program, maar hulle gaan môre en oormôre en volgende maand en 'n jaar van nou af nog steeds daar wees vir jou. Want dis wat ons doen. As jy jou program by jou bemarker gekoop het en hulle mentor jou, gaan hulle altyd daar wees vir jou. Dit beteken, jy is nie alleen in besigheid nie. Wanneer jy jou verkope het, is dit als jou geld, want onthou, hierdie is nie 'n piramideskema wat kommissie uitbetaal nie, so niemand betaal vir niemand kommissie nie, maar jou bemarker gaan jou gratis help elke maand. Hulle gaan daar wees as jy sukkel, hulle gaan antwoorde hê op jou vrae, hulle gaan jou help as jy moedeloos is, of as jy nog nie geld gemaak het en jy wil weet wat doen jy verkeerd, dan gaan hulle daar wees om jou deur te help. So, jy het altyd hulp, jy het iemand wat jou hand vashou in die proses. So ek wil vir jou vra, wanneer jy 'n kansie kry, vanaand nog, dis nog vroeg, is nou eers 8 uur, of môreoggend, kontak jou bemarker en boek 'n Wi-Fi call of 'n video call met jou bemarker. Dalk het jy nog vrae. Jy het dalk nog 'n paar bekommernisse wat jy net wil seker maak. Hoe werk die PayPal presies? Watter bankrekening het jy nodig? Jy kan enige bank hê, by the way. Maar kontak jou bemarker, vra daai laaste paar vrae, vra vir hulle om vir jou jou unieke inkomste uit te werk op die program waarin jy belangstel. Vra vir hulle om vir jou uit te werk presies hoeveel gaan dit jou kos in rand, maar begin. Begin so gou as moontlik om te veg vir daai droom, want jy is dalk die volgende persoon wat net soos Ramona 6 maande van nou af binne in ons klaskamer sit en hand opsteek en sê, ouens, ek is amper op 'n half miljoen. Amper op 'n half miljoen. En ek kon my, soos Ramona sê, my gesin al 3 keer met vakansie vat. En dit moet jou droom wees. So, daar sê julle, kontak daai bemarker en kom spring in saam met ons en kom maak hierdie verskil, want as dit vir ons werk, dan gaan dit vir jou ook werk. So baie, baie dankie vir julle tyd. Dankie dat julle saam kom kuier het. Ek hoop ons sien vir julle binnekort in die online space, besig met julle bemarking, besig met julle opleiding en ek hoop dat jy dan so gou as moontlik daai eerste sale het sodat jy na jou familie toe kan gaan en te sê, kyk hierso, ons het hoop. Alles gaan verander want ons familie gaan ook nou begin dollars verdien aanlyn. Dankie julle. Dankie vir julle tyd. Mag julle 'n lekker aand hê, lekker slaap en soete drome. Droom in dollar vanaand.